Boerdery het vele uitdagings en presisie in alle opsigte is krities. Die korrekte afmeet en afweeg van gewasbeskerming en verwante produkte is noodsaaklik. Het jy al gedink wat die nagevolge van die verkeerde afweeg en afmeetpraktyke vir jou boerdery kan inhou? Onderdosering kan tot gevolg hê dat die produkte nie na wense werk nie en oordosering kan weer veroorsaak dat skade aan jou gewas aangerig word. AECI het vir jou die oplossing. Ons stel aan jou bekend, Measure Smart. 'n volledige gereed vir gebruik meetstel vir afweeg en afmeet van gewasbeskerming en verwante landbouprodukte. Al die toerusting in hierdie stel voldoen aan die nodige standaarde om spuitmengsels akkuraat, veilig en volgens die vereistes van Wet 36 van 1947 voor te berei en dat die volhoubaarheid van landbou as ook 'n veilige en gesonde omgewing gehandhaaf word. As 'n trotse lid van Crop Life Suid-Afrika, glo ons dat hierdie meetstelprodusent 'n produk gee wat hul die kapasiteit gee om aan die bedryfsliggaam en Global G.A.P se vereistes vir goeie landboupraktyk te voldoen. Kontak jou AECI agent vandag nog vir jou unieke gereed en gebruik meetstel.